Jy reg is, kan begin dan. Kom ons buig die hoofde en dan bid ons saam. Almagtige Here en Hemelse Vader, Here, wat 'n wonderlike voorreg is dit nie om hierdie oomblikke te kan vergader rondom die troon van genade. O Here, ons wat U so nodig het, om uit U woord uit ons elke dag te lei, om ons elke dag leiding te gee, o Here, om ons lewens te leef, sodat U daarin en daardeur verheerlik mag word. O Here, ons kyk op na U in hierdie oomblikke. Ons roep U naam aan. Here, ons is in alles afhanklik van U. Here, daarom wil ek ook in hierdie oomblikke U al die lof, al die eer en al die aanbidding gee. Here, U die Alfa en die Omega, die begin en die einde van alles. Here, U wat is van ewigheid tot ewigheid. Here, in hierdie oomblikke terwyl ons hier by mekaar is, kan ons nie anders as om net die grootheid van die guns en die genade vir ons te ervaar, raak te sien in ons lewens, o Here. Ons wat die voorreg het, nie te kan wees, wat die keuse gemaak het vandag, om hier te wees, Here, ons wil vra dat U vir ons sal seën deur die woord. Here, ons wil ook bid, elke persoon by die huis wat hierdie boodskap sal hoor, bid, o Here, dat U deur hierdie woord ook insig sal vind in die kinders se lewens. Lewens wat gewys sal word aan U. Dit wat U ook ons lewens sal bereik. In naam van Jesus Christus. Amen. Ek gaan net, ek gaan nie nooi om die woord van die Here oop te maak by Spreuke hoofstuk 12, waarvan ons twee verse gaan lees. Spreuke hoofstuk 12. Jy weet, wanneer ons begin het met die boek Spreuke en ons in die eerste paar hoofstukke letterlik amper vers vir vers kon gegaan het, is dit nog steeds waar. Maar daar is wonderlike boodskappe te vinde, as jy hierdie verse so half isoleer van mekaar. En dis ook nie anders vandag nie. Spreuke hoofstuk 12 vers 15 en vers 16 wat ons gaan saam lees, net die twee verse. Ek gaan vir u voor, die weg van 'n dwaas is reg in sy eie oë, maar die wyse luister na raad. Die dwaas laat sy drif op die daad bekend word, maar die skrandere verberg sy skande. En dan nou net daar die stukkie in vers 15, die eerste gedeelte, die weg van 'n dwaas is reg in sy eie oë. Ek wil vanmiddag met u praat oor die tema oor reëls en uitsonderings. Oor reëls en uitsonderings. Nou, wanneer 'n mens dink aan hierdie teks wat ons gelees het, hierdie twee verse, dan is dit nogal in die styl van Spreuke om die dwaase teenoor die verstandige half teenoor mekaar, ek sal nie sê af te speel nie, maar teenoor mekaar te vergelyk. En ons het gelees daar in vers 15, die weg van 'n dwaas is reg in sy eie oë. Wat leer ons iets van hierdie dwaas? Hierdie dwaas wat sy lewe lei in sy eie oë of deur sy eie oë gesien. Hy het net een perspektief en dit is sy eie perspektief. Ek onthou toe ons op kweekskool was, wanneer ons in die homiletiekklas geleer het om te preek,
Dan het is daar het ek nou sê nou maar byvoorbeeld is my beurt en ek het gaan preek, dan het my klasmaat saam met my daar gesit en hulle het my gekrit. Met ander woorde, net soos ek my perspektief gehad het, moes hulle ook hulle perspektief van my preek weergee en so het ons mekaar eindelijk geleer om na 'n eenvormige perspektief toe te kom. En maar dit is nou juist oor hierdie perspektief wat hierdie dwaas dan nou in sy eie oë reg wandel. Met ander woorde, in sy eie oë, maak nie saak wat in sy lewe gebeur nie, is hy die uitsondering op die reël. Met ander woorde, die reël is nie op hom van toepassing nie. Hierdie dwaas verwerp die raad selfs en veral die raad van God. Maar nou moet ons ook weet dat geen mens, geen skepsel, oor genoeg wysheid beskik om homself reg op sy pad te rig nie. Jy kan nie, dit is onmoontlik. En vir hierdie dwaas is dit ook nie anders nie. Hy luister nie na raad nie, maar terwyl hy ook nie na raad luister, beskik hy nie oor die wysheid, die vermoë om sy hele lewe te rig nie. En dis juist wanneer hulle hierdie beginsel van ek het nie genoeg wysheid nie, dis wanneer hulle daardie wysheid verwerp, daardie beginsel verwerp en sê man, ek dink ons het allemaal al gehoor van die mense wat sê, ek het myself gemaak. I'm a self-made man. I'm a self-made millionaire, né? Het mense al gesê. Dan wonder ek net maar hoe het hulle dit reg gekry? Want dan verwerp hulle die Bybelse beginsel. Hulle verwerp God, hulle verwerp die raad van die Here in hulle lewens. En as hy daardie beginsel verwerp, dan is hy dwaas. En as hy dwaas is, dan is die weg wat hy wandel reg in sy eie oë. Jy sien hierdie dwaas wat in sy eie weg gewandel het, wat op sy eie perspektief en op sy eie persepsie staat gemaak het, het eintlik gedink dat die reëls nie op hom van toepassing is nie. Hy wat sy eie weg gekies het, hy het gedoen net soos hy wou. Hy het sy eie besluite geneem en daar volgens het hy gehandel. Daar was reëls. Dit sien ons die reg deur die Bybel, daar's reëls. Daar's wette wat opgestel is vir die volk. En dan was daar die wat gedink het, hulle is die uitsonderings op die reël. Nee, Bybel is vol voorbeelde van mense wat gedink het, hulle is uitsonderings op die reël. En ons kan maar daar in die tuin van Eden gaan kyk. Om ons eerste voorbeeld dan het gaan, en ek gaan nie deur die Bybel gaan nie, want daar is te veel van hulle. En ons het nie genoeg tyd vandag om by elkeen stil te staan nie. Adam en Eva, Kain, Lamech, David, ach die lys gaan aan. Almal mense wat gedink het, die reël is nie op hulle van toepassing nie. En daarom het God reëls daar gestel. Die volk moes leer om volgens reëls, volgens wette, moes hulle wandel. Dit moes hulle leer van kleins af. En hier kom Salomo en hy skryf Spreuke en hy gee hierdie teks vir. Die weg van die dwaas is reg in sy eie oë, maar die wyse luister na raad. Eindelijk om die volk te leer dat daar nie so iets soos 'n uitsondering op die reël was nie. En sodat die wat gedink het dat hulle uitsonderings op die reël was, gekonfronteer kon word met die reël, gekonfronteer kon word met die waarheid
dat hulle uiteindelik nie uitsonderings op die reël was nie. Ek dink selfs as 'n mens dink aan Salomo se lewe. Salomo wat in al sy wysheid en al sy rykdom het uiteindelik in afgodery verval omdat hy gedink het dat hy 'n uitsondering op God se reël is. Hy was nie. Ek dink baie keer dink ons wanneer ons die nuus lees, koerante lees, televisie kyk, wat dit ook al mag wees, wanneer ons in die kerk, in die gemeente gekonfronteer word met mense wat snaakse goed doen, goed wat buite hulle karakter is, dan dink ons, hoe kan mense hierdie goed doen? Sommige keer is dit goeie mense wat ongelooflike slegte dinge doen. En ek ons, maar hoe is dit moontlik? Mense wat eintlik bo gemiddeld intelligent is, doen die ongelooflikste dom dinge wat jy in jou lewe jou kan verbeel, dan wonder jy, maar hoekom? Hoe is dit moontlik? Dikwels is dit, ek wil amper sê, ongelooflike, ongeestelike goed wat kinders van die Here doen, en dan wonder jy maar hoekom? Hoekom is dit so? Hoekom doen kinders van die Here hierdie dinge wat heeltemal buite hulle karakter is? En ek weet, ek meen as ons daaraan dink, moet ons ook besef dat meeste kinders van die Here wil nie slegte dinge doen nie. Hulle wil nie doelbewus die verkeerde dinge doen nie. As jy waarlik gered is, dan het jy geen begeerte na die verkeerde nie. Dan het jy geen begeerte om sonde te doen nie. En dan kom dit uit, dan doen kinders van die Here goed wat nie pas by die karakter van 'n kind van God nie. En dan wonder ons maar, hoekom gebeur dit? Baie keer dan dink ons, ag, miskien is dit maar net om te kyk waarmee hulle kan wegkom. Maar ons moet besef dat dit nie die rede is nie. Ons moet besef dat wanneer kinders van die Here iets doen wat verkeerd is, dan is daar 'n rede daarvoor. Jy sien, want kinders van die Here is geneig om te dink dat hulle die uitsondering op die reël is. Dat al die reëls wat God daar gestel het, dat dit nie regtig op hulle van toepassing is nie. Ek het eendag toe praat ek met mense en ons praat juist oor hierdie gedagte van sonde en sondigheid. Toe sê die persoon vir my, dominee, jy weet, as 'n bloedgewaste kind van God, is ons nie meer onder die wet nie. Ons is onder die genade. En ek sê toe, nee, dis heeltemal reg, dis presies wat die Bybel sê. Ek sê, maar verduidelik vir my, wat verstaan jy as jy dit vir my sê? Nee, sê die persoon vir my, ons kan maar die verkeerde en slegte dinge so nou en dan doen. Die Here sien ons oor die wet of oor die hoof as gevolg van sy genade. Jy weet, vriende, hoe ek nou ook al vir daai persoon probeer verduidelik het, dat dit eintlik nie die toepassing van daai skrif was nie, het daai persoon dit geglo. Want ons is mos onder die genade, so ons kan. Die Here sal mos 'n uitsondering vir ons maak. Hy het mos ons sonde vir ons sonde aan die kruis gesterf. En as die Here dit gedoen het, dan sal hy nou nie al daardie werk weggooi omdat ek nou een keer iets gedoen het wat buite my karakter as kind van God is nie. Ek dink dis waar baie kinders van die Here die fout maak. Daarom sal ons vandag aan die hand van die skrif met ons tema oor reëls en uitsonderings in drie gedagtes sien dat daar reëls is, dat daar uitsonderings blyk te wees, hoor wat ek sê, dat daar uitsonderings blyk te wees en wat die kind van God se benadering tot hierdie uitsonderings moet wees, sodat die handel en wandel van die kind van God nie 'n uitsondering sal wees nie. Maar dat dit die reël sal wees. Dat volgens God se wet sal plaasvind, gegrond
op die bloed en die offer van die Here Jesus Christus. Wanneer omstandighede verkeerd gaan, laat sondigheid en wêreldsheid nie sal intree nie. Die benadering te verander om te glo dat God in beheer is. Ons kan in die eerste plek die reëls. Ons lees iets van hierdie reëls in Deuteronomium 4 vers 1. Waar ons lees, luister dan nou Israel, na die insettinge en die verordeninge wat ek julle leer om te doen, sodat julle mag lewe en inkom en die land wat die Here, die God van julle vaders aan julle sal gee, in besit mag neem. Daar was 'n wonderlike vooruitsig vir die volk. Hulle gaan hierdie land in besit neem. Hulle het deur die woestyn getrek, na die mense wat sonde gedoen het en die kalf van bid het almal uitgesterf, die nuwe generasie, hulle is opgewonde want hier gaan hulle in die land in. Maar wat sê die Here vir hulle? Hy sê vir hulle 'n eenvoudige ding. Hy sê vir hulle daar is reëls aangekoppel. Daar is dinge wat julle moet doen. En as julle hierdie goed doen, as julle hierdie reëls nakom, dan sal julle hierdie land inneem. Met ander woorde, dan sal julle suksesvol wees, sê die Here vir sy volk. Nou ons weet wat het gebeur toe die Israeliete daar by Ai gekom het en hulle hierdie stad nie met die bangvloek getref het soos die Here hulle beveel het nie. Ons weet wat met hulle gebeur het toe hulle ongehoorsaam was. Dis reg hierdie Ou Testament. Die ballingskap wat plaasgevind het as gevolg van hulle ongehoorsaamheid. Daar is reëls daar gestel vir 'n eenvoudige rede, sodat hulle kon lewe. Die rede is gegee, sodat hulle die land in besit kon neem, wat die Here vir hulle gegee het. Die wet was God se gesag. Die stem van God was in sy gebooie gehoor. Die wet was onveranderlik in sy eis aan die volk. Dit was die permanente lewensreël vir die volk gewees. Menslike reëls en wette was daar, beseker. Is opgestel, was verander. Maar God se gebooie het altyd dieselfde gebly. Nooit verander nie. Jy weet, ek dink dat elke mens wat in hierdie wêreld leef, glo dat daar reëls is. Ons aanvaar dat daar reëls is. Ek onthou so ruk, julle paar jaar terug, gaan een van my familielede in Afrika in. En hy kom in een van daai stede, as ek nou reg onthou, het hy gesê, dis Dar es Salaam. Hy kom daar, daar is in hierdie grote stad mega sirkels, amper soos hier en welkom by ons. Maar hy sê, daar's nie reëls nie. Daar's nie wette nie. Almal ry net soos hulle wil en wanneer hulle wil en hoe hulle wil. Hy sê, dis chaos. Nou het ek na die tyd ek gelees, hulle sê, jy kan partykeer tot 3 ure in so'n sirkel vasgevang word, as jy nie vinnig genoeg kan dink. 3 ure, dink daaraan om 3 ure in 'n sirkel te sit hier in Welkom. Dit sal chaos wees. So ek dink elke mens het maar hierdie idee van reëls, natuurlike reëls. Die son kom op, die son sak, dit word dag, dit word nag. Dis 'n reël, dis deur God ingestel, dis daar. Ons kan dit nie verander nie. Ons kan nie besluit eendag goed, dit gaan nie vandag donker word nie. Net God kan dit besluit. So ons is allemaal bewus van sekere reëls. Ons is allemaal bewus dat sekere dinge op sekere maniere gedoen moet word.
Ek vat nou net 'n baie eenvoudige voorbeeld. As ons sou besluit om na die tyd 'n bakkie roomys te gaan eet, dan gaan ons mos nie die roomys skep en in ons oor probeer inforceer nie. Dit gaan nie werk nie. Sekere reëls is maar net daar, ons is bewus daarvan. Ons is met dit groot gemaak. En daar's baie sulke dinge, daar's baie maniere en voorbeelde wat ek kan noem, as het kom by hierdie reëls en regulasies, wat elke mens op aarde maar moet volg. Daar is. Psalm 24 vers 2 lees ons, want hy het dit gegrond op die see en dit vastgestel op die strome. God het die reëls gemaak. God het alles daar gestel. Hoekom? Wat was God se plan daarmee? Wat was God se doel daarmee? Ons lees in Psalm 74 vers 16, aan u behoort die dag en aan u behoort ook die nag. O, u het die hemelligte en die son vastgestel. Hoekom het die Here reëls daar gestel? Sodat die mens se lewe gereël kan wees, sodat die mens se lewe sin kan maak. Sodat dit logies kan wees en sodat ons kan lewe. Baie eenvoudig. Nog is daar sekere reëls, sekere insettinge wat vir ons as kinders van die Here bo ander reëls gestel word. Miskien 'n reël of 'n regulasie waarmee ons in die wêreld vandag nie 'n probleem het nie. Miskien iets waaroor die kind van God 'n groot oorwinning behaal het en dit word 'n reël. Beteken nie dit is 'n reël vir iemand anders nie. Dit word 'n reël omdat dit dalk in die toekoms 'n probleem kan skep. Ek onthou, ek gebruik altyd die voorbeeld, nou ek net om net sê, ek het dit nooit fisies gedoen of gesê nie, maar ek het dit altyd as voorbeeld gebruik, as jou kind, jou babietjie, jou Pieter, nou julle weet ons hoe besig 'n Pieter kan wees, dan het ek altyd gesê, ek het altyd vir my kinders gesê, moenie jou vinger in die plak druk nie. Net nie omdat ek gedink het, daar is 'n onmiddellike gevaar nie, ek weet die krag is af en ek weet alles, en ek weet uit 'n veiligheidsmeganisme aan die binnenkant. En ek dink ons elkeen het daai reël vir ons kinders geleer, moenie jou vinger in die prop, in die elektrisiteitse prop druk nie. Terwyl ons geweet het van die veiligheidsmeganismes aan die binnenkant wat ongelukke sou weerhou het. Maar die probleem is die dag as jy nie daar nie is nie en daai meganisme is nie daar nie. Wat doen jy dan? As jy nie jou kind geleer het om nie hulle vinger in daai plak te druk nie, dan kan daar 'n potensiële noodlottige ongeluk wees. Daarom is daar reëls. Psalm 119 vers 18 lees ons, open my oë, dat ek kan sien die wonders uit u wet. God se wet, die hoogste wet, wat God daar gestel het vir sy kinders, so dat hulle kan weet, kan leef, verskies. God se wet, nie menslike wette nie. Nie mensgemaakte wette nie, maar God se wet. Kyk ons in die tweede plek, nou gaan kyk na die reël, baie gepraat oor die reël, maar nou praat ons oor die uitsondering. 2 Tessalonisense 3 vers 6 lees ons, ons beveel julle broeders in die naam van ons Here Jesus Christus, dat julle julle onttrek aan elke broeder wat onordelik wandel en nie volgens die oorlewering wat hy van ons ontvang het nie. En ja, dis baie duidelik wat hier in Tessalonika aan die
aan die orde van die dag was. Van die mense in daardie gemeente het gedink, die reëls is nie op hulle van toepassing nie. En die reëls van christelike konsekwentheid was duidelik geleer deur Paulus en die ander apostels. Wat noem hulle hierdie mense wat die uitsondering, wat gedink het hulle is die uitsondering op die reël? Hy sê, hulle het onordelik gewandel, buite die orde, om, nou, wanneer mens dink aan daardie woorde, om onordelik te wandel, is soos, as jy nou, in die oude dae, ek weet nie meer vandag so erg nie, maar in die oude dae, hulle ons altyd hierdie soldate gehad, wat so in hulle mooi kleren aangetrek was, en dan hulle so in gelid gemasseer, nee? En dan, wat gebeur as een van hulle net buite pas is? Dan lyk het nie mooi nie, dit lyk onordelik. Dis precies wat daar aan die gang was. Een van die soldate in die gemeente was uitgelid gewees. Hy het onordelik gewandel. Ek dink nou so daaraan, wanneer ons in 'n oorlog is, die daar die soldaat wat nie ingelid is nie, sy waarde verloor in die stryd. Die gemeente moes die reël volg. Die lidmate van die gemeente moes die reël volg. Hulle is nie en was nie die uitsondering op die reël nie. Nou wanneer mens praat oor reëls, dan sê baie mense vir jou, ja, maar daar moet uitsonderings op die reël wees. Daar moet nie. Dis juist hoekom daar reëls is, sodat daar nie kan uitsonderings wees nie. En ek dink ons lewe in 'n tyd waar ons sê, wel, daar is uitsonderings. Kyk in ons politieke arena. Kyk in ons juridiese stelsel, as uitsonderings. Sekere mense kom weg met goed, waarmee ander mense, byvoorbeeld, nooit sal weggekom het nie. Maar in meeste gevalle, wanneer dit lyk soos 'n uitsondering, is dit eindelijk nie 'n uitsondering nie. Dit is glad nie 'n uitsondering. Al dink ons, dit is 'n uitsondering. Dit is nie 'n uitsondering nie. Dit is 'n oorsig. Dis 'n oorsig, nie 'n uitsondering. Net soos Dawid gedink het, hy die uitsondering op die reël was, omdat hy koning was. Hy kon doen net wat hy wil, dit wat hy sy oë op gevestig het, kon hy gevat het vir homself, nê? Wat hy van Batseba daar gesien het. Nê? Hy het gedink, hy is die uitsondering, ek is koning Dawid, ek kan doen net wat ek wil, en ek gaan daarmee wegkom, want ek is die koning. Nee, jy is nie die uitsondering nie, Dawid, jy is besig om jou mag te misbruik. Lees ons daar in 2 Samuel 12 vers 7, toe sê Nathan vir Dawid, U is die man. Nee. Nou Nathan by Dawid kom en hy sê vir Dawid, Dawid, jy sien daar is 'n man wat dink hy is 'n uitsondering op die reël. Toe sê Dawid hom, daar is nie iets soos 'n uitsondering op die reël nie. Daar die man moet sekerlik sterwe. Nathan sê vir hom, U is die man. Jy, Dawid, is die persoon, die ou, wat dink, dat die reëls nie op jou van toepassing is nie. As 'n stelling wat gemaak word, hulle sê, uitsonderings bewys die reël. Dit is nie waar nie. 'n Wêreldse stelling,
Dis 'n sondige stelling. Uitsonderings bewys die sondigheid, bewys die menslikheid van die wêreld. Dit bewys ongehoorsaamheid en al daardie dinge wat daarmee gepaard gaan. Nou kom ons by ons laaste gedagte vanmiddag. In 'n logiese einde, 'n logiese samevatting, die kind van God en uitsonderings op die reël. In Spreuke 26 vers 12 lees ons hierdie woorde: het jy 'n man gesien wat wys is in sy eie oë? Nou hoor nou wat sê Salomo. Hy sê daar is meer hoop vir dwaas as vir hom. Het jy 'n man gesien wat wys is in sy eie oë? Daar is meer hoop vir 'n dwaas as vir hom. 'N man wat gedink het hy is die uitsondering op die reël. Die reël is nie op hom van toepassing nie. Hy fokus en hy doen wat hy wil volgens sy eie insig, volgens sy eie wysheid, volgens sy eie perspektief. Man wat homself as wys beskou en deur hierdie blinde oorskatting van sy eie wysheid, van sy eie vermoë, van sy eie perspektief homself heeltemal vir ewig van die weg van waarheid, die regte pad, God se pad af weghou. Salomo sê dit. Daar's meer hoop vir 'n dwaas as vir hom. Ek dink daar word te veel gemaak oor uitsonderings op die reël. Ek dink ons gebruik daardie frase of daardie woord uitsonderings te maklik. Ek dink ons gebruik dit te maklik wanneer dit op ons van toepassing is. Wanneer ons iets doen wat ons weet nie reg is nie, wat ons weet van die Here af, ons van die Here af weghou, dan sê ons nie, maar dit is 'n uitsonderlike geval. Wanneer daar sonde in ons lewe inkom, dan sê ons nie, dis die uitsondering. Dis nie iets wat hierdie persoon elke dag doen nie. Dink kinders van die Here glo oor die algemeen in die reël. Die reël is goed. Die reël is reg. Die reël is regverdig totdat daardie reël iemand raak wat naby aan ons is. Totdat dit my vrou, man, kinders is wat ek onder daardie reël dat daardie kam moet skeer. Johannes 9:41 lees ons Jesus antwoord hulle en hy is hier aan die woord met die fariseërs. Hy sê as julle blind was, sou julle geen sonde hê nie. Maar nou sê julle ons sien. Daarom bly julle in sonde. Uitsonderings, liewe vriende. Uitsonderings veroorsaak skande. Uitsonderings op die reël skande. Dis sonde. Uitsonderings plaas 'n wig tussen God en sy kinders. Hoor nou. Genesis 3 vers 12. Hoor nou die verskoning. Hè? En die mens antwoord, die vrou wat u gegee het om by my te wees,
Jy sien, uitsonderings word 'n flou verskoning. Dit word 'n manier om aanspreeklikheid te vermy. Nee, Here, dit was nie ek nie. Dit was die vrou wat U vir my gegee het. Sy het vir my daar die vrug gegee om te eet. Kinders van die Here dink, hulle is die uitsonderings op die reëls, dat die reëls nie op hulle van toepassing is nie, dan word hulle verhoed daarvan om geestelik te groei, om aanspreeklikheid te aanvaar vir die dinge wat hulle verkeerd doen. As kinders van die Here groot gemaak word, om uitsonderings te sien as goed en reg, dan kom hulle nooit by hulle eie probleme uit. Uitsonderings verhoed dat God kinders se lewens kan werk. God maak nie uitsondering. God maak reëls. Jeremia 17 vers 10, ek die Here deursoek die hart, toets die niere om aan elkeen te gee na sy weë, volgens die vrug van sy handeling. Staar jou probleme in die gesig. Kyk dit wat jy verkeerd doen, vierkantig in die oë en hanteer dit, handel dit af voor die Here, onder sy reël, onder sy wet. Jy weet, ongelukkig het hierdie ding wat ons doen, die uitsonderings, veroorsaak dat ons as kinders van die Here te maklik fokus op ander mense en hulle sonde en hulle probleme en hulle stryd, dat ons nie op onsself kan fokus nie. Ek nie op myself kan konsentreer en op my geestelike lewe en op my wandel voor die Here nie. In plaas daarvan om op ander mense te fokus, kom ons as kinders van die Here fokus bietjie op onsself. Kom ons fokus bietjie op ons eie probleme, op ons eie sondigheid, op ons eie stryd. Kom ons fokus om te wandel in die weg van die Here. In sy wil, onder sy reëls in ons lewens. Ek los u vandag met hierdie vraag, hoeveel keer het u al gedoen wat buite u natuur is? Hoeveel keer het u slegte dinge gedoen? Slegte woorde uit u mond uit laat kom? Hoeveel keer het u al die verkeerde en die sondige dinge gerationaliseer? En gesê, ag, weet wat, dis 'n uitsondering. Ek doen dit nie elke dag nie. Hoeveel keer het u al u Bybelstudie en die stilte tyd laat verbygaan in die oggende en sê, ag, ek sal môre dit doen, of ek sal dit later doen. Dis tog nie iets wat ek elke dag mis nie, ek doen dit. Is besig ons eie lewe, ons eie geestelike lewe, die grootste skade aan te doen. Want ons dink dat die uitsondering, dat ons die uitsondering opereer, dat uitsonderings goeie dinge is. Mag die Here help. Mag die Here help dat u handel en wandel, u lewe voor die Here nie die uitsondering sal wees nie, maar dat dit die reël sal wees. Gegrond op die Here Jesus Christus, gegrond op sy wet, gegrond op sy insettinge in u lewe. En wanneer die omstandighede in lewe teen u draai, dat u nie na die uitsondering sal gryp nie,
dat sonde en ongeregtigheid en wêreldsheid nie sal intree nie, maar dat u sal vashou. Dat u sal glo dat selfs in daardie situasie is die reël, God se wil, God se weg van toepassing. En is dit daar om u te lei ook uit daardie storm uit. Amen. Kom ons sit net so, dan buig ons die hoofde. Hemelse Vader, baie dankie hierdie kosbare lering ook vandag. Baie dankie, Here, vir dit wat ons kon geleer het. O Here, help ons om te wandel volgens u reël, volgens u weg. Help ons, Here, om te doen wat reg is in u oë. En dat ons nie links of regs daarvan sal afwyk nie, maar o Here, dat ons altyd so opreg en so konsekwent sal wandel. O Here, lei ons deur die Heilige Gees om te besef en te weet dat u reël, u wet, u insettinge vir ons ewig is. In naam van Jesus Christus. Amen.